Mense ken hom as die bulletjie, die blou bulle se gelukbringer. Maar eintlik is sy naam Ewout van der Linde. En as hy nie sy oulike swart pakkie aan het nie, is hy 'n mediese dokter. Hy is op die oomblik by Tembisa Hospitaal besig met sy huisdokterjaar en hy beplan om 'n ortopeed te word. Maar is eintlik sy werk op Saterdag op Loftus wat maak dat al die Blou Bul ondersteuners en teenstanders weet van hom. In die bulletjie uitrusting is sy uitsig maar beperk en hy land nie altyd op sy voete nie, maar ten minste weet hy hoe om reg te val. Hy spronge wat hy langs die veld maak kom nie sommer van self nie. Ewout is ook 'n Springbok gimnas wat Suid-Afrika al internasionaal verteenwoordig het. Ja, het gee my 'n groot voordeel. Ek kan val op Lofte sonder om seer te kry. Die mense dink dit is 'n groot grap. Ek kan die sponsor rondskuif en somersaults doen en so entertain maar die crowd op ander maniere as ander mense. Hy het al op 7 begin met gimnastiek. As junior gimnas het hy onder meer in Europa en Rusland deelgeneem en verlede jaar was hy by die wêreldkampioenskap in Australië. Nou, hoe het dit gekom dat jy die blou bulletjie geraak het? Die blou bulle daar by Centurion Gimnastiekklub ingekom en dit het hulle gevra vir iemand wat in die bulletjie agter wil klim, want toe was die bulletjie baie nuut geweest. En toe het een van my vriende dit gedoen en toe het hy sy Achilles tendon geskeur. In die eerste wedstryd wat ek verloor het en toe het ek gegaan en van daar af, toe is dit nou hier so, 5 jaar later. Die bulletjie het tot sy eie nommer op sy rug. Ewout hou daarvan om aandenkings van belangrike wedstryde bymekaar te maak. Op pad Loftus toe koop hy eers blomme. Nou ja, daar wag seker 'n gelukkige meisie by die stadion wat net nou verras gaan word. Om die liggaamsbou van 'n lenige gimnas te omskep in die van 'n fris bulletjie, is 'n stewig opgestopte kostuum nodig. Kry jy verskriklik warm in hierdie pakkie, kan ek myself net voorstel. Ja, hier is het baie warm. Veral nou op so 'n lekker somersdag wat nou buite is. Maar gelukkig is alles amper baie maklik, so ek kan afkom, uitkom, kom gou afhaal, handskoene afhaal, dan 2 minute rus en dan weer opgaan en water drink. En terug op die veld sorg hy ook dat die ander span se ondersteuners nie te warm raak nie. Om hulle af te koel, spuit hy hulle met 'n watergeweer. Hierdie blou bulletjie wat nou hier voor julle so rondop, geniet julle hom? O, fantasties. Dit is die beste. Bulletjie lyk my bietjie onfiks. Hy het die gees en hy sal dit vir ons kan deurtrek, maar ons gaan dit in elk geval maak. Dink julle die bulletjie kan sommer vir die bulle gaan speel net? Nee, definitief nie, definitief nie. Nee, ons sal te veel wees vir hulle dan. Ja, nee, ons wil dit kompeterend hou, dis hoekom ons die aanhoudings opstuur. Na gelang van wie die span is teen wie die blou bulle speel, kies Ewout wat hy op die veld gaan aanvang. As dit teen die Cheetahs is, moet hy 'n Cheetah speelding op sleeptou neem. As jy nou die bulletjie se persoonlikheid moet beskryf, hoe sou jy dit doen? Bulletjie het 'n baie humoristiese persoonlikheid. Dis nogal snaaks. Sodra ek die kop opsit, klim bulletjie uit my uit, soos die mask. Maar ja, hy is baie maklik. Hy is ook rustig. En hy is verantwoordelik vir die sport op die veld. So enigiets waar daar net 'n glimlag of 'n humoristiese ding kan omkom, daar is hy betrokke. Dis nou iets soos 'n enorme ketty waarmee hy en die Bulls Babes waterballonne na die ondersteuners van die ander span toe skiet. As die drie van hulle raakmik, moet die ouens aan die ander kant dit maar ontgeld. Hoorie, watse voordele het jy as bulletjie? Dis ja, ek het baie byvoordele. Ek dink dit is enige blou ondersteuner se droom om die span hier te leer ken, wie in die span speel, om elke wedstryd op Loftus te kan wees. Net byvoorbeeld een of vanuit vry te kan kry wat soos 'n original is. Dan het ek nog die grootste voordeel van almal is die Bulls Babes behoort basies aan my. Weet hulle behoort aan jou? Hulle weet nog nie so. Hoorie, weet julle wat sê hy van julle? Nee, wat sê hy? Die bulletjie sê die babes behoort aan hom. Ja, natuurlik is die. Okay, cool, okay. En hoe kan enige babe nou sulke aandag weerstaan? Nou weet ek hoekom hy die rose gekoop het. Maar selfs die oulikste bulletjie moet af en toe grond toe kom. And let's have a look at the dancing girls. We've had a chance to see them up close. Now it's your turn. Robbie Kempson, which one's your favourite? Absolutely none of them. Married man, of course. You're putting me on the spot there.